Godfried, vandag gesels ons oor Argo Tractors en ons het natuurlik Argo Tractors Italië en Argo Tractors Suid-Afrika. Kan jy ons verduidelik die interaksie tussen hierdie twee maatskappye, hoe werk dit? Ja Gerard, Argo Tractors is 'n Italiaanse familiemaatskappy. Hulle is in Fabrico in Italië en word besit deur die Mora familie. Hulle hoofbrands is Landini en McCormick. Hulle het 6 fabrieke en die produksiekapasiteit is so 22.000 trekkers een jaar. Wat interessant is, is dat 65% van die komponente in daardie trekkers word geproduceerd door Argo self, wat nogal uniek is vir 'n trekkermaatskappy. En dan, hulle spandeer so 5.5% van hulle omzet elke jaar in navorsing en ontwikkeling van die produkreeks. En dan het Argo 'n paar strategiese markte wat hulle self direct bedien en bestuur, waarvan Suid-Afrika een is. So Argo Suid-Afrika word 100% besit deur Argo in Italië. En ons dek dan die Suid-Afrikaanse mark, ons ondersteun en versprei ons trekkers deur 56 onafhanklike handelaars, wat nogal groot is in die mechanisasiebedryf. Ja, en ek dink Suid-Afrikaanse boere is baie bekend met die Landini trekker reeks. Maar Argo het ook natuurlik McCormick wat ons van gepraat het. So, dis 'n lekker produkreeks waaroor die maatskappy beskik, né? Ja. Ja, so ons het 2 handelsmerke, soos ek gesê het, Landini en McCormick, en met die 2 handelsmerke het ons nogal redelik sukses behaal, veral oor die laaste 2 jaar. Ons het die jaar afgesluit, trots om te sê, met 25% markandeel. Van 2019 af het ons gegroei van 21% markandeel toe. En hoe ons dit nou maar gedoen het, is die feit dat ons kan deelneem in meeste van die segmente van die trekkermark in Suid-Afrika. So Landini is baie bekend vir sy veelzijdigheid en sy betroubaarheid, en ook vooral bekend as 'n vrugte- en wingerdtrekker, en ook 'n specialist hooglooptrekker in vooral die groenteapplikasies. Maar ek dink is belangrik om te sê dat dit baie wyer is dit, as ons bied 'n trekkerreeks in Landini van 13 kW op, reg op tot by 140 kW toe. En dan het ons die Power Technology reeks in ons McCormick trekkers, wat tegnologie trekkers is, van 68 tot 215 kW toe. En dit sluit dan ook in ons splinternuwe X7624 trekker, wat 170 kW is, en ons X8 wat 215 kW is. Beide van die trekkers het 'n VT drive, konstante wisselende ratkas, en hulle is ook isobus en auto guidance ready, wat natuurlik vir die moderne boer baie belangrik is. So ja, met daai trekkerreeks is ons dan in die posisie om meeste van die segmente vir alledaagse boerderybedryf bied ons die regte trekker vir die regte applikasie. Ek dink ons het ook beplan in die volgende paar maande om saam met julle 'n klompie van ons kliënte te besoek en om ons produkte te wys in verskillende applikasies. En dan het ons ook in 2021 gaan ons 'n hele paar nuwe trekkerreekse bekendstel, so daar is ook iets om na uit te sien vir die boere van Argo se stalle vir 2021. Ja, ek dink die boere gaan baie opgewonde wees om te sien waarmee Argo volgende voor in dag gaan kom. Godfried, baie dankie. Dankie.